Dis vir my altyd 'n ding as ek dink ek kom kerk toe, wat verwag ek om te sien? Wat verwag ek om te hoor? En ek het net so convicted gevoel dat baie keer kom mens en ek kyk wat gebeur. Soof ek gaan maar kyk wat gebeur. En die Here het ons net kom challenge vanoggend. Hy is die God wat kan doen meer as wat ek en jy kan dink en droom. Dis die God wat ons aanbid. Amen. En ons expectations kan ons of plaas op dit wat hy gesê het. Hy het gesê, waar twee of meer vergader, daar is hy. Hy is hier vanoggend. Dis 'n realiteit. Hy is hier. Amen. Hy is hier. Enige iets is moontlik. Hy is hier. Ek wil vir julle lees in Handelinge 13, vers 2, staan daar, as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Ghost said, separate to me Barnabas and Saul for the work where I have called them to. Weet julle, ons eerste verantwoordelikheid as volgelinge van Jesus is om die Here te bedien, teenoor die Here te bedien. Dit beteken ons prys, ons danksegging, ons harte. Our first call of ministry is not to people. It is unto the Lord. And then from that place we minister unto people. Because we can only minister to people what we have received from the Lord. Maar wat my getref het van hierdie stukkie is dat die Here sê die Heilige Gees, hulle was besig om vir die Here te minister en die Here het uit dit uit gepraat van roepings en werk. En het voel vir my vanoggend ek het voor die tyd ervaar, die Heilige Gees sê, is baie van ons, wat ervaar, jy ervaar in jou hart of jou gees, is 'n nuwe seisoen vir jou, is iets niets, maar jy kan nie jou vinger op het sit, he. Kan iemand identificeer met dit, steek gegaan jy die hande net so op, hou het sommer net gegaan so op vir so oomblik vir my, daar is iets niets, jy kan het nie jou vinger op het sit nie, maar die Here, daar is iets rondom dit, daar is van ons wat 'n nuwe seisoen begeer, asof die Here help my net uit waar ek nou is, in iets niets in. En ek net ervaar die Heilige Gees sê, soos ons vanoggend vir hom gaan bedien, he's going to call forth callings and work. Daar's iets in ons vanoggend om te ontvang, soos ons nou gaan worship. Daar's iets vir jou om te ontvang vanoggend, soos ons die Here bedien, en eer, en danksegging, en prys doen. Dat die Here, ek glo die Here gaan met jou praat, vanoggend. Okay, ek glo die Here gaan met jou praat. Wil jy nie gewee jylle hande opsteek, jy allemaal wat voel, daar's 'n nuwe seisoen vir hulle, almal wat om hulle is, wil jylle nie jylle hande na die mense toe steek wat hulle hande op het nie, en ons wil net bid vir jylle, okay, steek jylle hande uit na almal toe wat hulle hande op het, en ons wil bid daarvoor, ons wil sê, Here, dankie vir nuwe seisoene, dankie Here, dat ons daar nou, selfs soos ons gaan worship, 'n ontsluiting gaan wees van roepings, van waarheid, van visie, van nuwe seisoene. Here, ek bid vir mense wat daar's van ons harte wat angstig voel oor 'n nuwe seisoen en ons wil sê die vrede van God gaan jou ontmoet vanoggend in daai nuwe seisoen. Here, U is die God van die seisoene. Here, U is die een wat ons nou invat in lente in. En ek dank U vir elke lewe wat nou besig is om te skuif vanuit winter in lente in, Here. Dat daar bloeisels weer gaan kom. Ek dank U vir seer harte wat weer gaan blom in die naam van Jesus. En het alles uit 'n oomblik, uit oomblikke waar ons vir U aanbid, Here. Vader, U is die God van die onmoontlike. Lord, and we want to say this morning, we raise our expectation to the standard of the scriptures that says that You are here. You are the healer, You are the provider. You are our first and our last. God, You are the God of the impossible. Father God, that this morning, we want to declare it's for the glory and the honor of the King of Kings and the Lord of Lords. Father, we want to come to the altar this morning and say, Father, may our lives be the sacrifice on which Your fire falls this morning in the name of Jesus Christ. And all God's mense to say, amen and amen. Amen. Woo! Lekker julle. Het julle reg vir worship? Ek weet julle dit gemis. Het julle dit gemis? Stefan, ek kan sien aan jou gesig dat dit gemis. Ons gaan lekker sing, ons gaan hande klap, ons gaan warm wees, want die Here is in die plek. Amen. Amen. Come on. Woo!
Yes, Jesus, we celebrate you this morning, God. Thank you for your presence in this place, God. Here, dank je dat ons die morgen kan opbouw, Here, Jesus. We want to cry out as the rocks cry out, Jesus, that you are good this morning, God. And we see your faithfulness in our lives, God, and we want to celebrate it this morning. Thank you, Jesus. Vanochtend wil ons een altaar opbouw, Here, Jesus, van alles wat u voor ons gedoen het, Here. En nog steeds doen, God. En ook, Here, elke belofte wat u oor ons gesprek het, Here, ons dank u daarvoor vanoggend. Dank u dat ons aan u behoort, Here Jesus. In Jesus naam.
This morning. Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am. I belong to the Father. I belong to the Father. I'm chosen. I am chosen. To join the song, sung long before our lives, to raise a voice along, heaven and earth alike. We've seen your face.
majesty and splendor this morning, God. Just stay in this moment. Yo, God, he's still here this morning, guys. He's in this place. He's in this place, and he's powerful, and he's majestic, and he's mighty. God, and we are nothing, God. But you are everything this morning. We humble ourselves before you, mighty God. God, and thank you for the hope you've placed inside of us, that we know that you're going to come back for us. Jesus, you're returning for us. And we are humbled this morning, Jesus. Come on, don't focus on something else. He's here this morning. He's here this morning. God, we set our minds on you this morning. We look to you, Jesus. Yes, lift your voices. Lift your voices. Let's give him the highest praise. Thank you.
God, we just... God, we... Heere, ons dank je net vir u vanoggend. Je teenwoordigheid, Heere. Ons verdien het, Heere. Maar je is u vanoggend. En u kom raak ons aan, Heere. Het is zo'n groot geskenk vir ons. Want vanochtend het die liedjie sing en ek het net gevoel in die song sê dit, in die second verse sê dit, I know the night won't last because your word will come to pass and my heart will sing again. En volgend is hierdie song net a declaration van wat ons weet God kan doen en wat ons weet hy het al gedoen. En maak die saak in wat so storm ons is, tans, en maak die saak in waarna ons, of waarmee ons struggle nie. Voel dit vir my, God sê, as ons kyk na sy woord, weet ons, dit gaan gebeur, it will come to pass, en dat sy woord sterker is, as die storm waarna ons in is, of die moeilike tyd, of wat ook al ons vertrou om voor. Die tyd gaan nie aanhou nie, dit gaan eindig. En ek wil julle bemoedig vir oggend, the storm you're in, it is time, it will end. It will end and God will make a way and his word will come through for us. So ons gaan hierdie song sing en met soveel geloof vir oggend, ons gaan het sing met soveel hoop in ons harte vir oggend, want ons weet God gaan het weer doen vir ons. Sing saam met ons vanoggend. Walking around these walls, I thought by now they'd fall, but you have never failed me yet. Waiting for change to knowing the battle's won, yeah. And why you'll never fail me, yeah. Promise still stands, great is your faithfulness, your faithfulness. I'm still in the night won't last. I know the night won't last, but your word will come to pass. Your will come to pass. My heart will sing your praises. Come on, let's choose to praise him. We choose to praise him. Jesus, you're still enough. Jesus, you're still enough. Keep me with you.
is your faith, yes. Oh, your faithfulness, we believe. I'm standing in your hands, and this is my confidence. You never fail. Your promise still stands. Great is your faithfulness, your faithfulness. I'm standing. Thank you, Jesus. You are so faithful. Hallelujah. We still have one song, but it feels like we can end here. Should we end here? Holy Spirit. Holy Spirit. Jy kan nog speel. Hierdie voel is vir my so oomblik om nagmaal te gebruik. Het voel vir my, soos ons staan om in een seisoen, soos ons nou gesing het, waar berge geskuif gaan word, en wat ons het gaan sien. En die Here se teenwoordigheid is net is goed. Stick up here. Ja. Thank you Lord. Ons lewe in 'n seisoen wat ek glo ons gaan die berge sien beweeg weer. En ek het net hier gestaan in worship en gedink aan myself die goed waar voor ons bang is. Die berge van COVID-19. COVID-19 is nie 'n probleem vir God nie. Die wêreldekonomie en die krisisse is nie vir God 'n probleem nie. Kanker is nie vir God 'n probleem nie. Lek is nie vir God 'n probleem nie. Amen. En as ons vanoggend saam nagmaal gebruik, dan leen ons in die waarheid in van wie hy is. En kom wat wil op hierdie aarde, dit kan kom, maar dit verander nie wie hy is nie. Hy bly. En ons slaan daai anker in, en ons sê, kom wat wil. Jesus bly die geneesheer. Ek love hierdie song wat ons gesing het. Tydker loop hier rond tussen jou muur, en jy dink, by hierdie tyd moes het verander het. Ek moes al verder gewees het. Ek moes al gesis en gaan so het. Hey, moet dit nie maak oor jou vyfie. Maak het oor hom. Hy is die een wat vir jou geloof gaan gee om elke berg wat voor jou staan in die see te werp. Ek onthou toe ons die verslag gekry het van Joshua, dat Joshua klomp voetjies het. En hoe ek gestruggel het die raai ding, en elke keer as ons gaan vir scan, weer, selfde toe Frankie gediagnoseer is met kanker. En ek op so 'n plek kom en gesê, Here, u genade is genoeg. Of hierdie bergen in die see val, of ek gaan oor hom kom aan die ander kant, maar hoe dit ook al sê, aan die ander kant sal ons kom. Want hy is getrou, en hy is goed. Amen. So kom ons vat vir oggend, so as jy nagmaal gebruik, ek weet nie of jy, miskien voel jou geloof
genoeg, of misschien voel het niet genoeg nie, maar ik wil vir jou sê, hierin leer wat je nodig het vir jou faith, is om te leen in wie hy is. As jy hierin leen, dan gaan die stem van shame weg. En kom ek sê vir jou, shame sal vir jou weghou van die een stem wat vir jou kan sê wie hy is. Shame sal aanhou vir jou sê wie hy nie is nie. En vir jou weghou van die een stem wat vir jou werkelijk kan sê wie hy is. Die gevoel van illegitimacy, en of haar regte plek is in Godse huis vir my, dit gaan, as ons inleen in wie hy is. So Here, ons wil vandag vir u dankie sê vir u lichaam, ons wil vir u dankie sê vir u bloed, ons wil dankie sê vir u offer, en ons wil vandag verklaar, as 'n huis saam, ons glo in die regverdigheid van Jesus Christus. Here, dat soos ons hierdie broodjie gaan vat en hierdie sap drink, saam nou, Here, wil ons sê, ons glo in u. U is die een wat die berge skuif. U is die een wat die siekes genees. U is die een wat vreesloos is. U is die een wat goeie nuus gebring het, Here. En dit is waar in ons staan, volgend in die naam van Jesus. So wil jy nie saam, kom ons eet saam en drink saam. Ek sien jou altyd draf om die pereskoen in die oggend. Ek ervaar net die Here sê, hy love hy tyd saam met jou. Hy het jou gemaak daarvoor, hy het jou gemaak soos die endurance wat jy sien in die fisiese. Hy het vir jou spiritual endurance gegee. En die beeld wat ek amper sien oor jou is, soos jy weet in die Comrades, as het moeilik gaan aan die einde, dan vorm hulle, hulle noem ons 'n bus, nê? En die bus het 'n drywer. En ek wil die Here sê, jy is 'n drywer van 'n bus. Soos, jy gaan, die Here het vir jou die genade gegee, om ander mense, en ek voel vir my spesifiek vrouens, wat soos voel, soos, hulle is moeg. Die race of endurance raak nou te lang. Ek voel vir my net soos, ek sien oor jou, jy die vermoë, om 'n bus aan die gang te kry, en te sê, hey julle, kom, ons gaan nou draf. Ons gaan nou hierdie pas hand af. Ok, ons gaan nou stap vir die volgende kilometer. En ek voel die Here sê, moenie jouself short sell van wat in jou is hier. Ok, daar is meer in jou as wat jy dink al in jou is. En ek glo die Here gaan dit vir jou begin wys oor die tye wat is om te kom, ok? Ok, so ek wil vir die dames, as julle voel soos daar is endurance, soos jy is, you're running a race of endurance and you need endurance, vra vir Betsy om vir julle te bid na die diens, ok? Sorry Betsy, ek sit jou nou op die spot. Dis moes met tyk wat liefde doen. Mervs, ek het gevoel soos die Here sê, oh, I love your heart. Jy het een hart waar hy kan plant en het kan vrug dra. En het voel vir my, dat is goed wat jy geplant het, wat jy wonne, wanneer die saad gaan opkom. En het voel net vir my, die Here sê, jou seisoen is hier. Die son skyn, jy gaan vrug opkom, al gaan begin groei, jy gaan groei sien in jou leven en in jou hart. En ek is so lief vir jou, maar daar is so baie in jou, wat die Here gaan begin uitbring na vore toe. En ek sien dat daar evangelistic calling, dis die dood nie. Ek wil vir my die Here sê, dis die dood nie. Ok, dis die dood nie. Daar is meer in uit. Hy sien jou hart vir mense en hy love dit. Daar is iets wat jy deel van, daar is iets wat jy ervaar van sy hart, as het kom by mense. En het is partykeer buiten die boks van wat ons kultuur sê, en het voel vir my sê, God lewe nie in ons kultuurboksie.
Hy lewe nie, hy wil net hê, jy moet weet, hy lewe nie in die boks wat die kultuur skep nie. Hy lewe in die ander boks en jy is welkom in sy boks te lewe. Nie dat God in 'n boks is nie, maar jy verstaan wat ek probeer sê. So bless jou. Hier's iets met hierdie lyn, ek weet nie wat hier aangaan nie. Stefan, dit voel net vir my, ek sien 'n kroon op jou kop. Sorry dat ek so wys na jou. Dis nie goeie maniere nie. Ek sien 'n kroon op jou kop en ek voel net vir my die Here sê, hy gaan jou identiteit, hy's besig om dit te shape en te vestig. En dat jy kan inloop in wie hy jou werklik geroep het om te wees wat 'n koningskind is. En ek wil sommer net vir jou sê, ons sny elke leen wat al teen jou gekom het en oor jou gespreek het oor wie jy is. Ons sny dit af. Okay? God roep jou as sy seun. As sy seun. You are my son and I'm well pleased with you, sê die Here. Hoor jy? To bless you. Bless you. Oor die random, beteken 26 april enigiets vir enige iemand. Dit bly net in my, ek weet nie wat, maar nee, enige man. Verjaarsdag, anniversary, enige so iets. 26 april. Is het Amorijse verjaarsdag? Jo, ek was nervous oor daai enige iets. Jy beteken as die Here jou uitroep om iets te doen, Jesus, is it gonna happen or not? Is het Amorijse verjaarsdag? Dat is worship. Die Here los net nie vir my oor hierdie ding van die generasies nie. Hy sê hy is die God van die generasies. Hy sê hy is die God van Abraham, Isaac en Jakob. En ek wil vir julle sê, daar is 'n generasie hier in ons midde, ons kinders, in wie die Here wil hê ons moet insaai. So ek wil vir julle elkeen, ek wil 'n beroep doen nou op elkeen van ons hierso wat wil saai in die generasie hiervoor, gaan praat met Marilei, want ons saai in hulle in hieronder. En dit is my so significant in Marilei in hierdie week. Dit is wel moeilike week gewees net rondom hierdie ding wat ons met kinderkerk uitfigure en is my so significant dat dit Amorij is. Wil jy nie sommer vorentoe kom hier Marilei met Amorij en het voel vir my ons gaan bid nou vir die generasies. Vir die volgende generasie, soos daar's iets soos hierdie wêreld lewe vir die hier en die nou en God werk net hier so nie en dis hierdie perspektief wat ek en jy wil hê nie. Ons praat oor die generasies, is ons wat ons nou bou ons van die generasies wat is om te kom. En ek wil julle 'n voorbeeld gee van dit in my eie lewe. Op my troue het my tannie vir my 'n Bybeltjie gegee wat my oupa geteken het in Wellington Boys High in 1906. Lang voordat ek hier was hier iemand gewees wat gesaai het in waarin ek nou stap. So my oupa, so my pa en dit bou. Dis soos 'n eksponensiële groei wat gebeur in die generasies. So ek voel dis net significant want Marilei lei die kinderkerk en dis mos nie die Here wat so iets kan laat happen. Anyway, steek uit julle hande gou na Marilei, na Andre en Amorij. En Here, ons wil vir u dankie sê dat u God van generasies is, Here. Dat u hier is en dat u kyk nie net na vandag nie, u kyk na die toekoms. En Here, ons wil die generasies seën en spesifiek Here, net vir wat Marilei en Andre en Amorij voorstel, net vir ons, die generasies in ons eie midde, ons wil hulle seën. Here, ons bid Vader dat U vir hulle hart sal gee om U te ken. Here, ons bid dat hulle ontmoeting sal hê met U, bonatuurlik in die naam van Jesus. Here, ons bid vir hulle harte, hulle gedagtes. Ons bid 'n beskerming oor hulle, dat in die generasies en in die tye wat voorlê, dat hulle 'n lig sal wees in hierdie donker wêreld. Lord, we pray that they will be unwavering, Father God, that they will be so settled and rooted in who You are, Lord, that they will be unwavering, standing up for truth, not be afraid of all the perspectives and the ideas out there, but that they will stand in truth and in the power of God, in the name of Jesus Christ. En Here, ons bless vir Amorij op haar verjaarsdag op 26 April, Here, vir daai klein prinses, Here, ons bid vir haar hartjie, haar oogies om te sien, haar oortjies om te hoor en haar hartjie om te verstaan, Here, wat dit is wat U vir haar vra om te doen, Here, en die rol wat sy gaan speel in ander mense se lewens going forward. En al God se mense sê amen en amen. Awesome. Volgens 'n lekker oggend. Okay. Ek dink dis dit vir nou. Julle, ons gaan die offering doen vir oggend en ons gaan dit bietjie anders te doen. Ons gaan 'n verklaring saam doen. Is daai slides, Keith is also. Dis ek nou my volgende. Yes. Okay.
Wil jullie niet samen met mij staan voor ochtend hier? Oké, so, hoe dit gaan werken is, ons gaan hierdie verklaring saam lees. As een gemeente en dan gaan ons ons offering gee. Easy as that. En ek denk als power in die oomblikke wanneer ons verklarings maak. Oké, so is julle reg? Is julle reg? Een mens kan iets mompel of je kan het sê. Ek wil helemaal het sê. Oké, nee. Sê, verklaar. Oké, is julle reg al voor? Oké, ek gaan vir ons lees en ons gaan saam verklaar, hierdie verklaring maak en dan gaan ons die offergawe opneem. Oké, 1, 2, 3. Lord, as we receive today's offering, we are believing you for your kingdom to come, your will to be done on earth as in heaven. Storehouses unlocked and miracles created, dreams and visions, angelic visitations, declarations, impartations and divine manifestations, anointings, giftings and calls, provisions and resources to advance the kingdom, souls and more souls from every generation, save and set free, carrying kingdom revelation. Thank you, Father, that as I join my value system to yours, you will shower favor, blessing, and increase upon me, so I have more than enough to co-labor with you and see Jesus get his full reward. Hallelujah. So jylle kan jylle offergawe vat en jylle kan het of in die koevertjie sit, of jylle kan deur snapscan gee, nou iemand gaan die offergawe opneem aan die einde van die diens by die deur, so jylle kan het daar ingooi as jylle dan uitgaan. Kan ons gou vir die band net een hande klap gee, jylle was awesome, baie dankie. En met dit sluit ons in vir Alfred en Keith hulle en allemaal wat die technische goeders doen wat ons nie weet van nie. Allemaal wat kom set up het, baie dankie vir julle. Awesome. Julle, ek gaan gaan oorgee vir die woord vanoggend. Ek denk die ou wat gaan deel vanoggend, die eerste toe ons begin kerk plant het, toe vraag hy vir my, kan hy my kom help? Toe sê ek, nee dankie, ek sal op my eie keer recht kom. En toe luister hy nie na my nie, toe kom hy anyway. En van toe af het hy net aangehou kom. Ek denk ek ken min mense wat so faithful is, so lief is vir die Here en so baie diepte het. Ons lag altyd, Pieter sê altyd, verstaan nie altyd wat hy sê nie, maar hy weet is goed. So ek wil amper vir julle sê vir oggend, dit wat jy gaan ontvang, luister na wat die Here vir jou wil sê vir oggend. Hoor wat die Here wil sê. Ons gaan in die einde van die diens 'n bietjie tyd hê vir ministry ook. Ons gaan daai spasie vir ons skep, dat ons sommer vir mekaar kan bid en minister aan die einde ook. Maar Christian gaan opkom en hy gaan een woorddeel wat die Heere op sy hart geleed vir oggend. So ek wil sommer vir julle vraag, wil julle nie vir hom honor nie, soos hy net opkom, sit julle handen by mekaar en honor hom. Kom ons klap, ons honor. Kom so lang op, Christian. Dit gaan nooit oor die mens nie, al is Christian awesome, maar dit gaan oor die geestelike beginsel van die koninkryk. Koninkryk werk deur honor. If you honor a prophet in the name of a prophet, you receive. Dishonor does not receive anything from the Lord, but honor receives. Amen? Ek sal maar hierdie net 'n teaching oomblik gebruik. Toe Jesus in Nazaret gekom het, en hy het wonders gedoen daarso. Maar toe kom hulle agter, hy is net Josef se seun. En toe begin hulle sê, it's just Joseph's son. En van toe af is al geen miracles gewees daar nie. Nie omdat God het nie wou doen nie, omdat hulle nie in die plek van honor kon inloop om te ontvang die gawe wat God voor hulle gesit het nie. So hierdie man is een gawe van God. En julle gaan vanoggend, daar is 'n lekker party song. Julle gaan vanoggend iets ontvang van die Here af deur hom. En dit is hoekom ek wou gehad het ons met hom honor. Because it's not about him, it's about what you are about to receive from the Lord. Amen? Okay, because then I'm going to stop there. Bayou Badou.
Die story. Nie ouderdom weg nie. Die ding is, ek denk in 1971 vir die eerste keer geflyt. Ek was nie daar, die tyd nie. Julle verstaan wat die story oorgaan? Jy kan julle die storylijn vang. Ek moes dit gaan opsoek op die internet om te weet wat sy taal het. Dit was 'n Italiaanse ou, Cavandoli, wat, hy is ook maar onlangs eers oorlede, maar wat hierdie goed eindelijk gemaakt het saam met sy span, dis amper vir 50 jaar, en die story sikkel ek om 'n naam voor in die hande te kry, want hy is in soveel nasies op televisie gesit, die boodskap is so universeel, julle sê julle verstaan het, maar wat is die taal wat hulle gebruik? Kon een van julle die taal optel, die woorde? Ek moes dit gaan opsoek, dit sê soos gibberish, dis miskien omdat het dis miskien al meer een hartsposisie, dis die rede hoekom het so internationaal gegaan het. Dit is verstaanbaar in enige taal, maar meer as dit, een mens associeer eindelijk tot die mate daarmee, in een sekere sin. Ek het al baie goed probeer bestudeer en so, ek weet nie hoekom ek so is nie, maar ek selfs so ligsinnig soos om die wetenskap van humor te probeer achter dit bepaal. En ek weet nie of ek heeltemal al die gevolgtrekkinge recht gemaakt het, maar my bottom line waarop ek uitgekom het was dat het eindelijk humor eindelijk een baie oppervlakkige ding is. Dit is eindelijk gebaseer op een geselskap waarin daar een paar externe feite is, wat nie deel uit hoef te maak van die story nie, maar mense snap dit. Dit is een gemeenskaplike ervaring, wat nie weer een keer hoe verduidelik te word nie, en dan wanneer mense achterkom, maar hulle kan die selfde gemeenskaplike ervaring bijvoeg by die story, en dan is het sociaal aanvaardbaar om te gaan. In elk geval, so, ek kyk hierna, en ek begin een paar notas maak, die story is my nogal baie oor hier en die nou. Dit skuif die hele tyd aan, maar dan sit weer oor hier en die nou, en die hier en die nou, die hele tyd. Die oukie wat daarin is, het een concept van een auteur of van een skepper, en hy het ook hierdie obviously is een beetje van een wisselwerking, maar in oorvloed lyk hy gierig
en in teenspoed is hy mislik, soos die outeer, oh, sorry Alfred, ek moes my cellfoon in my sak gegooi, my cellfoon wat so maak, die outeer is altyd gewillig, maar die houding van hierdie oukie is maar eintlik simpel, sy wereldkie is so eenvoudig, ek het so paar notas probeer maak, soos dat ek die story gaan, is so eenvoudige wereldkie waarin hy leef, en hy is so vastgevang in dat, hy is maar redelijk een slechte verhouding eindelijk met die skepper van die hele story, met die outeer, wat eindelijk in een baie hoër dimensie is hy leef, baie meer gecompliceerde wereld, en maar hy is nog steeds vastgevang in die ou klein plekje van hom. Eindelijk in een sekere sin maak hy homself uit om een vijand te wees van die ou wat hy elke slag so inroep. Want as al verskil is van mening, dan aanvaar hy is reg. En in een sekere sin blameer hy alles op sy omgeving, op sy op hierdie skepper wat buitenkant die story staan, en hy raak heeltyd verstrengel in sy omstandighede. Dit voel vir my so baie soos myself, ek weet julle is nie so nie, maar in die grap, die rede hoekom ons lag hiervoor is, want daar is hierdie gemeenskaplike ervaring, niemand hoef het te sê nie, maar ons raak deel van die story, want ons het hierdie gemeenskaplike ervaring soortgelyk. Soos die enige iemand wat een argument wil verdedig, dat jy nie in sonde gebore is nie. Dit is min of meer die gemeenskaplike wegtrek van ons allemaal, dit is hoekom ons giggel vir sulke ongehoorlike onsinnighede. So, ons situasie is baie keer so, dat ons raak so in die hier en die nou vastgevang, dat ons vergeet baie keer God is so in die hier en die nou. Soveel so, ons ontneem onsself van die toekomst saam met God, in die sin dat, as God nie hier en nou is nie, dan is God ook nie in ons toekomst nie. Sy belofte stel nie, het maak nie saak nie, want ons vergeet dat die toekomst is syne. Ons vergeet ons getuienis, want waar God was vir ons, toe hy daar was, want ons vergeet die hier en die nou, dat nou soos wat ons hier sit, hier staan God, by ons. En ons raak so al vastgevang in hierdie een lijntjie, soos wat hy skuif. En dit is hierdie ou probleempies van hier, en die probleempies van nou. En dit vergeet ons wat die karakter van God is. En daar is my die altijd hierdie twee goed in die story, die karakter van God en die karakter van hierdie karakter. En die een is het, as jy het in een woord moet opsom, dan is God waarschijnlijk goedgesind, baie goedgesind, net om het eenvoudig te hou. En hierdie karakter is eindelijk maar net mislik, soos in alles wat hy doen. Ek denk ons associeer makkelijk, want ons is net so, ons maak altyd ons volgende grootste probleem, God. God is die volgende grootste probleem. Dit vereis al die aandacht, dit vereis al die toewijding om die ding opgelos te kry. As jy nie dit het, dan jy niks. As jy nie dit het, is jy mislik. Later is jou grootste probleem so klein, maar is nog steeds die grootste probleem en die dingetje is nog steeds God. En ons vergeet eindelijk maar baie keer dat dat alles wat goed was, het maar eindelijk van God afgekom. Ons is uitgeroep uit die plek waar ons was, uit die plek waar ons in sonde geboren. Ons vergeet baie keer waar ons weggetrek is, ons vergeet baie keer waar ons op pad is. Ons baie keer vergeet ons kom uit Egypte, daar is een beloofde land. Ons vergeet baie keer dat ons nie self hierdie dinge vir onsself gedoen het. Ek denk ek het een vers daar opgegooi vir Jakobus 1, gaan hem so iets wel lees van my kant af, is uit die Engelse Bijbel uit hierdie ene. Iets wel staan, every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. He chose to give us birth through the word of truth, that we might be a kind of first fruits of all he created. So, ons vergeet baie keer, ons het absoluut nie aangekom met niks, soos ek en vir julle wys hoe ek gelyk het, hoe ek aangekom het. ek het my geboortepakkie aangehad, soos die meeste van julle openlik, maar ek het nie iets by my gehad, ek het eers 'n goeie idee by my gehad. En baie keer dink ons, as ons iets goeds doen, dan vir een of ander rede, moes ons die borg gewees het van daai een enkele goeie ding wat ons gedoen het. Vir een of ander rede dink ons, dit kom uit onsself uit. Die Jakobus 1 sê dit, every, soos
alle goede en perfecte geskenke is van boven. So as het slecht was, is het waarschijnlijk jij, als het goed is, is het heel waarschijnlijk God. En, maar samen met ons hierdie leen, wat ons in ons heet, wat doet hij keer sê, as jy my iets goed sien doen, dan prijs mij daarvoor, alsof ons met iets hier aangekom het van ons eie. En alsof ons iets behaal, dan vergeet ons betekent keer dat die glorie gaan eindelijk maar naar Godse kant toe, aangezien hij die geskenk gegeet van die alle goede gaves. En dit vergeet ons wie God is makkelijk. Waar ons om eindelijk moest geken het, vergeet ons om met dankbaarheid weg te trek. Dankbaarheid voor wat hij nou is. Je moet rechtig van het grootste klein probleempje van jou net een kant te stoot en net besluit soos dit, weet jy nou, die feit dat jou voet aan jou hier naartoe gedraad en je plek het om te sit, je het asem om, jy het lichaam in te asem, soos, daar is een sekere dankbaarheid wat kan oorgaan naar die liefde van God toe. En die liefde van God wat kan oorgaan naar aanbidding toe, om rechtig dit weg te geven van God, alles. Ik denk, vir dit wat ons nou deeruit loop, die supernatural wise of royalty, is precies eigenlijk dit. Dat is een ding om een type van een koningskap, een koninklijke geslachtslijn te erf. Dit is een heel ander story om te leren om in die wereld van te stap. In onze omstandigheden, in dit wat rondom ons aangaan, communiceer niet rechtig aan ons, op zijn eigen rechtig, hoe ons onszelf moet dragen, alsof ons prinsen en prinsessen is, en ons pa is die koning. So dit past mij nogal redelijk goed in bij wat ons doen. Op die oomblik, ik denk dat dat een plek waar ons moet gaan stilstaan, en net gaan kyk, hoe moet ons eindelijk onszelf dragen, gegee, nie ons prentje nie, maar hierdie prentje, wat sê, dat was niks. Ons is uitgehaal uit een diep donker plek uit. Ons is op pad naar een baie goeie en een brede oop plek toe. Hoe lyk het as ons onszelf dra? Hoe is die redelike manier vir ons om onszelf te gedra? Eindelijk, wat is aanvaarbaar? Op een manier leer ons het uit onze cultuur uit en bij ons ma en pa en by opa en oma en allemaal. Maar allemaal is eindelijk maar redelijk clueless hoe dit moet lyk. Hierso in, ek weet nie of ek daar op het 1 Petrus 2, ek het letterlijk 3 verse daarop. Hierdie boodskap is so eenvoudig. Dit is skokkend. Dit is soos die fondatie van die huis. Nie complicated nie, maar baie belangrijk. En ek denk, dis die rede, God het my so al gevat na dit toe, en gevat na dit toe, oor en oor. En ek probeer sin maak daarvan, in die sin dat het, ek mis aanvaardend altyd iets groot wees, iets wat jy moet leer en dan eerst verstaan, maar dit is echtig so eenvoudig, soos hoe lyk jou houding oor die hele story? Is jou feite wat jy gebruik het, maak het sin, is het Godse waarheid, of is het die opinie van een mens? Hier so in 1 Petrus 2, ek het so 1 of 2 verse daar ook opgegooi, op die projector, maar het praat oor Christus wat die hoeksteen is, en dan die bouwers wat hom verwerp het, en die wat nou sleg bou en wat ook al, en dan staan hier so in vers 9, but you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for his own possession, that you may proclaim the excellencies of him who called you out of darkness and into his marvelous light. Once you were not a people, but now you are God's people. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Beloved, I urge you as sojourners and exiles to abstain from the passions of the flesh which wage war against your soul. Ek nie seker of dit meen as jy, maar gaan dit, hierdie goed is so, hierdie stikke in Jakobus en in 1 Petrus is al eindelijk nie een goeie plek om het af te sluit en nie verder te lees nie. Eindelijk, dit voel my altyd, gooi die hele boek daarin, gooi die hele hoofstuk wat na dit kom ook aan, hou net aan met lees, want alles wat al staan, hoort in die boodskap. So ek wil vir julle amper sê, skryf het neer en gaan lees, daar's aansienlik meer wat God het om oor te sê, oor as net dit wat tyd is vanoggend om te noem. Maar so staan, keep your conduct among the Gentiles honorable, so that when they speak against you as evildoers, they may see your good deeds and glorify God on the day of visitation. En dan gaan het aan oor submission to authority, soos om jouself te onderwerp aan gesag. En hier so, moet ek sê, hier so val ek nogal big time. Eindelijk in een sekere sin, as jy net vat die situaties soos wat hy nou is, sê nou maar die regulaties en die goed wat afkom op ons.
hier tel ons een ding op. Hier is een sekere aanname wat gemaakt wordt. Ek gaan nou, kom ek lees die Afrikaans hiervan. Hier staan, wees dan onderdanig in elke menselijke verordening ter wille van die Here. Hier is die Hoog-Hollandse 1953 vertaling. Maar het is goeie Afrikaans. En dit is my snaakse een, waar hy sê, ek het julle geroep uit die donkerte in die lig en van niks af nie, na iets groots toe. Nou, daarom, wees onderdanig, en denk jy, hoekom, dit begin by een groot klomp veronderstellings, maar dit sê, daar is julle president, hy het een premier aangestel oor jou streek en een burgemeester oor jou dorp en jy luister vir jou baas as jy vir hom werk. Amper, dit is nie nodig om te sê, boer alles, hang die allerhoogste in termen van, as jy nie na hulle luister nie, dan luister jy ook nie na God nie, dan is God nie die Here van het alles nie. Dit word nie eers gesê nie, want dit is so eenvoudig, eintlik, soos, dit is hoe die mense dit altyd verstaan het. Wees dan onderdanig aan elke menselijke verordening ter wille van die Here. Of dit die koning is as opperheer, of die goewerneurs as sy gesante, om welkwaardoeners te straf, maar die wat goed doen te prys. Want so is dit die wil van God, dat jylle door goed te doen, die onkunde van die dwaase mense tot swaye sal bring, as vry mense, en nie asof jylle die vryheid as 'n dekmantel vir boosheid, nie as 'n dekmantel vir boosheid, maar as diensknegte van God. Jylle moet allemaal eer, die broederskap lief, God vrees, die koning eer, diensknegte, wees aan jylle, en jylle Here onderdanig met alle vrees, nie alleen in die wat goed en vriendelik is, maar ook in die wat verkeerd is. Dit gaan net aan, jy so, eindelijk moet, soos ek sê, mens moet alles lees. Die kruks van die saak, van vanoggend, ek denk wat God vir my op afstuur, en dit wat ons doen is, dat sekere goed wat eindelijk so deel is van ons kultuur, so onderliggend tot die gemeenskaplike ervaring, dat ons het nie dalk, ons sê dit dalk nie genoeg nie. Vir alles mense bykom en aansluit en so, is dit nodig dat ons God altyd hoog opsit. As ek vat hoe ongelukkig ek baie keer was met al hierdie ou regulasietjies en goetertjies wat van bo af afkom, en dan aan die ander kant, ek beledig vir God eintlik as ek die aanstelling van sy ministers en goewerneurs en as ek dit net van die hand wys, daar is 'n rede daarvoor. En die plek waar God sy hand neergesit het vir my vir vandag is die feit dat hy nie noodwendig meer die Here is nie. Hy verloor heerskap. As ons sê, Lord and Lordship, die Engelse woorde, dat hy nie noodwendig meer die ou is, wat ons verstaan nie meer noodwendig wat het beteken nie, omdat ons so al vir die demokrasie ding in ons achterkop het. Ons verstaan nie noodwendig wat beteken het vir hom om Here te wees, en wat beteken het vir hom om 'n heerskappy te hê, oor hierdie nasie, hierdie heilige nasie, hierdie royal priesthood, wat hy van praat. He. Ons het 'n sekere concept daarvan, en ek dink is iets wat hy volgend graag sy vinger wil opzet. Hy wil hier, dit moet vir ons gezondheid teruggebring word na die manier hoe die hemel dit sien, hoe hy dit gemaakt het om te wees. En dis die ding van God, soos van sy heerskappy, is hy hoef nie te sê wat reg is nie. Hy wees net, en wat hy is, dit is reg, want hy kies. Hy hoef nie te verduidelik wat goed is nie, die Bybel sê God is goed. So hy hoef nie, ons vat het baie keer as God sal sê wat goed is, en ons moet luister, God is hier, daar is die ding wat goed is, God is besig om te verduidelik wat goed is, ons moet ook gaan na dit wat goed is. Eindelik heerskappy beteken, God is goed, ons kan gaan na hom toe, wat ook al hy is, is wat het gaan wees. Hy is oor het alles. God is liefde, wat beteken, hy gaan nie verduidelik wat liefde is nie. Kyk hoe hy stap, dan sê hy weet wat liefde is. Dit is meer die prentjie wat hemel het rondom heerskappy, dit is Godse prentjie. En as 'n groot stuk van ons, hoe ook al ons opvattings lyk, wat nie altyd so solied is en so in lyn is met dit wat God, hoe hy dit teken nie. Ek dink, plekke waar hy net, soos vanoggend, ek dink hy wil hy ons net, kom net goed terug, kyk net goed hierna, dit is eintlik hoe dit is. Dit is nie om vir God, God soek nie die spotlight in daai opsig nie, God word klaar aan bid, soos vir alles, maar dit gaan vir ons baie gezond wees, as ons in die regte verhouding kan staan met hom. Hier is so baie goed, wat
Ja, ik heb de klomp goed hier neergeskryf. Als jullie nog verder wil lees, hier is in Efesiërs 4, so een stuk wat praat oor the new life, wat nog steeds gaan oor hierdie geepad in die donkerheid, kom aan in die licht, daar, misschien moet ik een stukje net lees, hier so in Efesiërs 4, 17, staan hier, now this I said and testify in the Lord, as I say and testify in the Lord, that you must no longer walk as the Gentiles do in the futility of their minds. They are darkened in their understanding, alienated from the life of God because of the ignorance that is in them due to the hardness of their heart. They have become callous and have given themselves up to sensuality, greedy to practice every kind of impurity. But that is not the way you learned Christ. And dan gaan het anders, soos het is regtig om te werk om dit te lees aan Efesiërs 4, as jy een kans het. So ek denk jy, om nie vanoggend een lang een te maak, en dat is so baie om oor te gesels, maar ek denk God wil regtig, soos mense ontmoet vanoggend, hier so nou, dit is ver meer werd as al die theorie in die wereld. So ek wil hier staan gauw saam met my. Band, jylle kan maar opkom. Volgende is my nogal, dis so half, het voel vir my nou een kans vir om een reset te druk, dit, net in termen van die manier hoe ons goed insien, en God gaan het ook nog een hele klomp keer met ons doen. Ek denk, all in all, hy is bezig om ons cultuur te definieer, en ek denk hy geniet het wat hy aangaan, en hy wil homself nog meer toevoeg tot het hy aangaan. Mens denk baie keer in menselike termen, oh, dit moet perfect wees, maar is nog ver van perfect af, dit is net baie goed. En ek denk God geniet die goedheid daarvan, en die sulke goed wat hy vir ons gaan gee om in te bring, en in te bring na hom toe, vir ons eie gezondheid, vir ons eie voordeel, die hele tyd. So ek wil, vanoggend moet ons mooi luister na net wat Godse gees van ons elkeen verwag. Hier gaan ook een paar uitnodigings wees vir specifieke goed, en ek denk die een groot ding is om na God toe te kom in termen van sy heerskappy, net die feit dat hy die Here is. Ja. So, miskien het van julle al, het julle al na God toe gekom, en miskien nie op hierdie termen nie, miskien was het op dit wat jy die beste verstaan het tot dusver. Een prentjie wat al nabij soos dit lyk, maar dit is nie heeltemal soos dit nie. En die Here weet, ons baie verskil so, jy kan kyk na die mense wat om jou is, en jy sal nie heeltemal besef wat pyn en moeilikheid hulle dalk al deur was nie. Wat diep gate, wat die gesukkel was, soos, en die goed wat regtig vir hulle moeilik was, wat nie vir jou moeilik gelyk het nie, maar as goed wat vir jou weer moeilik was, wat niks vir hulle is nie. En ek dink regtig God wil daai stuk om reg uittrek, dat hy gesê het, moet nie mense oordeel nie, jy gaan nie lekker verstaan, soos dit hoe hulle voete hulle hier naartoe gebring het, die pad wat hulle gestap het nie. Laat elke ou na God toe kom met dit wat hy nou vir hom sê. So ek wil hy, maak toe julle oë, en lekker maar so, ja. Luister mooi wat God sê. En God wil baie graag persoonlik met jou gesels. Hy sal ver eerder persoonlik met jou gesels as wat hy ander mense na jou toe stuur noodwendig om met jou te kom praat. Sy verhouding is met jou. Hy sal alles in die stryd werp soos om jou te ontmoet daar waar jy is. En as hy sy keuse kan kry, dan sal hy sommer persoonlik na jou toe kom en kom gesels met jou. Ja, so jy kan dit vir jouself doen. Daar is geen manier hoe jy kan uitfigure dit vir iemand anders wat God nou mee bezig is met jou nie, waar hy jou gaan ontmoet, dit mag drasties anders te lyk as die ou langs jou. Maak nie saak hoe lief jy vir die ou langs jou ook is nie. Ons verstaan baie keer selfs sleg waar die ou langs ons gelukkig maak. Dus ons verstaan dit nie eens baie keer goed, wat vir hulle goed doen nie. En maak nie saak hoe baie keer
jy al probeer verduidelik het wat moeilik is en hoekom die situasie regtig diep is vir jou. Dit is moeilik om het te vertaal vir die ou langs jou, maar die Here weet. En ek glo die Here wil ons ontmoet precies daar, reg op daai plek. Vanoggend die hele oggende, en dit voel vir my asof het so klomp goed is, wat nie heeltemal altyd sin maak nie, maar die, ek hoop die Here bring het by mekaar uit, maar die hele oggend hoor ek ding, a board to orbit, dit is iets wat, soos, dit is so random, en ek is, ek gaan het gaan probeer in 5 sekondes verduidelik, want ek hoor in die hele tyd God sê, a board to orbit, daar in die shuttle program van Amerika het hulle, het hulle hierdie concept gehad, in die vlug, so kom ons trek weg by, as jy een vierpijl lanceer, is daar echt geen manier om te draai nie, jy gaan hom uitdraai, hierdie solid rocket boosters en goed, as jy hom eers in die brand gesteek het, daar is geen manier, jy rai hom uit, totdat hy leeg is, en hulle het in die shuttle program hierdie concept gehad, in die lig, op die tijdlijn, een sekere punt in die vlug, is die punt waar van geen terugkeer. As daar nou een fout kom, as het nou nie eens in die lig gaan, dan gaan ons dwars deur, dan gaan ons wendelbaan toe, so type van ding. Dat is te ver in die proces om te draai, as het nou begin sleg lyk. En ek hoor die hele tyd God, soos sê, abort to orbit, dat is amper so stamp, dat knop, wat sê, abort to orbit, dit lyk of alles nou vir soos pains in die lig gaan. En vierpijle is nog nooit gemaakt om rechtig te land in die vorm nie. En ek denk, dit is wat God vir ons sê, soos geef pad in die donkerheid, maar dit is een dubbele aksie. Dus maak seker, jy kom aan in die lig. Geef pad uit Egypte uit, vlug Egypte, moet nie terugkijk Egypte nie. As jy een ding uitjaag, onthou daar kom anders slechte goed terug as jy het halfpad doen. Maak seker, jy heilig, gaan vir die dubbel aksie, geef pad. Kom aan, en as God sê op boord toe open, dan verstaan ek, okay, dit lyk nogal sleg, maar miskien kan jy elke oggend opstaan en jy wonder, gaan jy vandag nog een keer probeer, om net weer te lyk vanavond, soos wat jy gisterand gelyk het, en ek dink, baie van ons moet daar net gaan sit, soos, en net dink, soos, het ek vir God absoluut ontmoet op die terme van heerskappy, lyk my verhouding met hom nie dalk een bietjie anders te nie. Miskien het ek nog nooit vir hom gesê, hy is die Here van my leven nie. Of miskien het ek nie op hierdie termen na om te gekom nie. Miskien het ek een ooreenkomst met hom, maar ek het dalk een verbond met hom nodig. Ek moet dalk een verbond met hom, he, wat sê, hy is die Here. Want die ding wat sê, if he's not Lord of all, he's not Lord at all. Miskien is dit wat jy dalk vandag wil doen. Miskien het jy dalk net nodig een plek en een spasie, wat iemand dalk net vir jou gee, dat jy vir allemaal kan sê, die Here is my koning, want miskien het jy dit al gedoen op een plek waar jy nie lekker een monument kon oprig nie. So miskien moet jy vandag sê, soos, dit is a board to orbit. Maak jy al hoe dit nou nie lyk, of dinge pens in die lig gaan nie. Ek gaan val in die arms van die Allerhoogste. Laat die hemel my vang. Ek kry jou in die hoogtes, ek gaan my probleme daar uitsorteer. Miskien is dit waar jy vanoggend is, miskien is dit die pad wat jy gebring het tot hier, en geen ander mens gaan die pad noodwendig verstaan nie, maar die Here verstaan die pad, want hy was elke tree saam met jou, hy was hier en nou, en hy was jou goedgesind gewees in dit. So ek wil jy uitnooi, as daar enig iets is wat jy na God toe wil bring, enig iets in daar opzicht, dan kom voor en toe. Die Heere weet precies wat hy vir elk ene van julle gegee het, en hy weet precies wat hy gaan voor en toe op nou, en wat hy in gedachte het, hy het een beplanning wat bezig is om te hardloop, een tijdlijn, en niks hiervan is een verrassing vir hom. So as jy voel, jy het een afspraak met God, jy het, daar is bezigheid wat jy moet doen met hom, miskien wil jy net die contract een klein bietjie verander, van een ooreenkomst af na een verbond toe, miskien wil jy net een publieke verklaring maak, een monument oprig van sy goedheid. As jylle welkom, soos kom voor en toe, kom ontmoet God, wie gaan mense wees wat saam met jylle gaan net stem en saam met jylle gaan met God gesels oor dit.
Dit wat Christian over gepraat het, in die Oude Testament was daar die feest wat die gebruik wat die hoëpriester moest ingaan een keer een jaar en vir die volk se sondes gaan atoon. Dit word genoem die Day of Atonement en dit begin vanavond op die kalender tot morgen. En wat betekent dit voor mij vandaag? En dit is die uitnodiging wat ons nou net gehoor het. Die Heere wil atoon, dit is soos die son wat ondergaan en morgen kom hy op. So daar is een afsluiting, daar is iets niets. Dit is wat Niels van gepraat het in die begin. En die Day of Atonement moet ek voor die Heere kom en sê, Heere, wat gaan regtig in my hart aan? Is daar mense wat ek moet vergewe? Is daar goed wat ek moet regmaak? Verhoudings wat ek moet regmaak? Want dis die Day of Atonement, dis die dag van regmaak. Ons kry daai geleentheid, ja, die Heere het vir jou sondes kom sterf en alles, maar daar is toch die wereldse goed wat aan my vastloop, wat ek moet ontsla raak van. Dit was ook een vas. En wat gebeur as ek vas vir 'n lang tyd? Ek gaan eventueel dood. So as ek vas, dan sê ek eindelijk vir die Heere, hierdie saak is vir my so belangrijk, ek is bereid om self te sterf daarin. En ek bring dit voor die Heere. So dit is die geleentheid wat ons nou van praat. So ons wil een spasie skep vir enig iemand wat wil saam met net tyd saam spandeer, dat ons saam met jou bid en so aan dat jy voorin toe kom en hierdie verklaring maak, soos Christian gesê, daar is een punt in ons allemaalse lewe wat ons moet sê, ons probeer baie keer goed uitsorteer, maar totdat ons nie buig tot die heerskappy van wie hy is nie, blok ons God om actually te beweeg in krag in ons lewe. Want hoe dit werk in een koninkryk is, as jy buig tot die koning, vat die koning verantwoordelikheid vir jou lewe. Want jy is deel van sy koninkryk. En as jy dit nog nie gedoen het, soos Christian sê, dan wil ons jy uitnooi vanoggend, soos kom voor en doen. Maak een verklaring. Jesus was skaamteloos aan die kruis gehang. Dit maak nie saak oor wie kyk nie. Dit is absoluut irrelevant. En ons het beeld, Kobus het beeld gesien van Godse hand wat op berge kom en een berg optel en om net skuif. En het geloof in my, die krag kom in ons wat ons knie buig door die heerskappy van wie hy is. So, wie jy in die voorin toe kom, as jy voel, jy weet wat is jou conviction, of jy moet regmaak met die Here, en of jy moet terugkom vandag in die koningskap van wie hy is, jy weet waar jy is, nou wil ons vir jou uitnooi, kom voorin toe, want ons wil graag saam met jou bid. Ek wil sommer vraag dat die van die leiders ook voorin toe sommer net kom en net kom help bedien. Daar is een paar ander goed wat ek wil uitroep en daar is altijd een uitnodiging van die Here af, so ek gaan het bid en jylle kan voorin toe kom en ons wil graag saam met jylle bid daarvoor. Iets wat baie sterk uitgekom het voor die tyds teleerstelling. Ek gaan een paar goed noem, as jy nervous voel, dan is het jy. Okay. Daar van, dit kan ook ek wees. Dan wil ek jy moet voorin toe kom, want ons wil saam met jou bid. Enige teleerstelling, vrees, vooral, ek het ervaar, is iemand wat bang is, hulle gaan vroeg doodgaan. Ek wil hy, kom voorin toe. Voorsiening, vrees vir voorsiening. As jy enige iemand is met siekte en pyn volgen, ons wil vir jou bid volgen. Ons wil vir jou bid volgen, ons geloof, Jesus genees. Amen? Enige pyn, enige siekte. Okay? So vir my is van ons wat ons passie verloor het vir die Here. Asof in lockdown, het voel net asof hy vlammiekie het doodgegaan, en daar is nog kole en die Here wil blaas oor dit. As jy dalk hierso is, jy voel illegitimate, en ek dink dit sluit so aan by wat Christian voel, jy voel illegitimate, jy voel daar is 'n plek vir jou in die huis, in die Here se huis nie. Ek wil vir jou sê, dis 'n leen. Dis nie van die Here af nie. Dit is, kom na die plek toe waar ons sê, ek buig, ek gee oor, ek is nie meer illegitimate nie, ek is legitimate. Ek is 'n seun en 'n dogter van die koning. So as dit enigszins tref in jou hart, wil ons vir jou uitnooi, jylle kan so lang voorin toe beweeg, ek dink die band gaan ons lei in 'n song, en soos terwyl ons bid vir almal, so spandeer tyd by die Here, en as die Here iets op jou hart sit, tydens worship, asseblief kom voorin toe. As jy hopeloos voel, jy voel net, jy wil bid saam met iemand, dan kom. Voordat ons worship, Here, wil ek, ons gaan een shift maak in ons in die huis, en ons gaan hierdie tye van ministry na elke diens begin doen. En ons gaan dit begin doen, want ons glo God is reg om te beweeg. Amen. Ons gaan vertrou die Here vir genesing, ons gaan hom vertrou vir profetiese woorde, ons gaan hom vertrou vir vryheid, ons gaan hom vertrou vir hierdie goeders, ons gaan die spasie skep
voor ons om te komen en te minister voor elkaar en te zien dat die koninkrijk van God komt in jouw leven. En dat jij anders te uitstap hier so. Die uitnodiging is daar, so, dis altijd voor ons, wil ons die uitnodiging vat. Frankie sê altijd vir my goeie ding, as ek onzeker is, dan is het, ek moet gaan. Dat is de ja. Ek het al voorin toe gegaan in church, en ek het nie self geweet, hoekom ek voorin toe gaan nie, ek het net geweet, ek moet al voor wees. Julle ken al gevoel. Dis net al spasie skep vir Here kom. As jy moet te tuin, as jy moet kom buig vandag voor die Here, as jy moet kom vir siekte, waarvoor het ook al is, vir hopeloosheid, ons vertrouw, die God van ons kan meer doen as wat ons kan denken of droom. Amen. So kom gerust voor en toe, ons gaan nie voor wees. Ek wil sommer vraag van die leiders om ook hier voor te wees. En ons wil graag saam met julle bid. Ek weet verseker dat Jesus leef. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar deur sy bloed is daar nou vrede in my gemoed. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is getrouw.